Ek wil vir elkeen van julle sê baie welkom by hierdie diens. En ek wil net gou kyk dat iemand is nie gemute nie. Kom ek mute net gou vir almal hier so. Julle moet tog maar seker maak dat julle gemute is. Was aan musiek speel, kan ek nie altyd dan sien wie almal gemute is en nie gemute is nie. En ek wil vir julle baie dankie sê. Ons is lekker baie in die diens vanoggend. So baie welkom. Ek hoop dit gaan vir jou 'n mooi belewenis wees rondom die teenwoordigheid van God. Ek hoop jy kry nie so vrek koud soos ek nie. Maar ek dink hierdie studeerkamer is ekstra koud. Kyk, ek weet dit is koud, nee. As my kollega 'n baadjie aan het. As my kollega 'n warm ding aan het, dan moet jy weet dit is koud. Nou, hy is nou vir my boodskap gestuur en sy kan nie in die Zoom inkom, dit lyk my sy internet is so koud daar in Frans by die internet het gevries. So, dis okay, ons sal kyk, die ouers kan maar inkom soos hulle wil, maar is 9:00, so ons gaan begin. Ek wil vra, ons is in die kerklike jaar in die tyd, wat ons in die koninkrykstyd is, in 'n tyd wat ons ook nou gaan fokus op die feit dat Jesus mos gekom het. Onthou nou, dink gou oor ons kerklike jaar wat van Paasnaweek afgeloop het, né? Dan dink jy oor Paasnaweek, die hele ding oor Vrydag, wat Jesus wat vir ons sonde sterf, dan dink jy oor die Sondagoggend waar hy opgestaan het, dan dink jy oor die feit dat hy op aarde was na die opstanding, om te wys dat hy leef, daai 40 dae, dink dan aan Pinkster, né? Aan Hemelvaart, Pinkstertyd, daai Sondag die uitstorting van die Heilige Gees. En nou fokus ons daarop dat Jesus gekies het om sy werk op aarde voort te sit. Ek dink dis 'n baie belangrike geloofstandpunt om te hê, dat Jesus het nie net opgehou met sy werk nie, sy werk het net daar gestop met die Hemelvaart. Hy kies om sy werk op aarde voort te sit. So hy nooi vir my en jou om deel te wees van sy verlossingswerk. Ek wil dit net gou weer mooi sê, dat ek seker maak jy het my mooi gehoor. God nooi nie net vir my en jou uit om die verlossing deelagtig te word nie. Dit is ook waar. So ek en jy kry 'n uitnodiging om te deel in die verlossing, in die sin dat ek en jy verlos word. Maar meer as dit, kry ons die uitnodiging om deel te neem aan sy verlossingswerk. Dit beteken ons werk saam met hom, om God se verlossing in die wêreld in te bring. En daarom wil ek vra, kom ons word stil, fokus op die teenwoordigheid van God, fokus op jou plek in hierdie verlossingswerk van God met die wêreld. Kom ons word stil voor hom. Ek het die Here lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Hoe sal ek die Here vergoed vir al sy weldade aan my? Met 'n drankoffer sal ek van sy redding getuig en die naam van die Here aanroep. My geloftes aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. Vir die Here is die dood van sy troue dienaars geen geringe saak nie. Ek is u dienaar, Here. Van my geboorte af is ek al u dienaar. U het my vrygemaak. Ek wil u loof met 'n dankoffer. Ek wil die naam van die Here aanroep. My geloftes aan die Here sal ek betaal in die teenwoordigheid van sy hele volk. In die voorhowe van die huis van die Here, binne in jou Jerusalem. Prys die Here. Geliefdes, genade en vrede vir julle, van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die werking van die Heilige Gees. En as ons nou die groet van die Here gehoor het, dan gaan ons hom antwoord met 'n loflied, en ek het 'n loflied gekies wat ek nou
regtig vanoggend gekies het omdat ek gedink het dit sal bietjie die koue uit ons lywe uitkry. So ek hoop jy geniet ook hierdie loflied saam met my. Kom ek kyk net gou of ek hom kan opsit vir ons hier. Wie is in beheer? Wie is die begin en die einde? Een wat is, wat was en wat kom? My hart is alle eer en bring. Hy is die weg en die waarheid. Daar's niemand soos hy. Lig jou hande na voor, sing halleluja, hier aan hom. Halleluja, ons koning kom, door sy heilige naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Elke knie sal buig en elke tong sal getuig, hy die dood vir ewig oorwin, hy opgestaan. Lig jou hande na voor, sing halleluja, hier aan hom. Halleluja, ons koning kom, door sy heilige naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. En 'n donker wêreld vra almal, wie sal die volk kom lei? Dis die regter op die witberg, hy kom vir jou en my. Lig jou hande na voor, sing halleluja, hier aan hom. Halleluja, ons koning kom, door sy heilige naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Lig jou hande na voor, sing halleluja, hier aan hom. Halleluja, ons koning kom, loof sy naam. Lig jou hande na voor, sing halleluja, vertrou op hom. Halleluja, ons koning kom, hy kom om ons te haal. Ons koning kom, hy kom om ons te Geliefdes, dankie. Ek hoop jy dit geniet. Ek wil maar sê, ek kry regtig koud vanoggend. Het ek dit al vir julle gesê. Ons gaan nee. O, julle, ek is nie gebou vir die koue nie.
Ons is in die gedeelte waar ons by die erediens gewoonlik dan 'n gedeelte het waar ons 'n verootmoediging het. En ek het gedink ons moet vanoggend bietjie stil staan by een van die liedere wat ons altyd in die kerk gesing het as 'n skuldbelydenis. Ek het nou eintlik juis ook gekies om dit nie op te sit nie. Ek wil die woorde vir julle lees. Dit is die pragtige woorde van die lied 232. Dit is: diep o God, diep neergebo, staan ons voor u hoë reg, in volslaa onvermoë. Hoe word ooit ons saak besleg, waar ons voor u skuldig pleit, o volmaakte heiligheid. Werk u met u gees versoening, deur die heiland se voldoening. En dan sê vers 2, om ons vry te maak van sonde, het u seun gesterf, o God. Deur geloof aan hom verbonde, sal ons leef na sy gebod. Liefde het u na ons gebring. Jesus, laat ons u liefde ons dring. Laat die liefde so verhewe, ons besiel deur heel ons lewe. Dink net 'n bietjie oor die woorde van daai lied en watter van die woorde spreek jou aan? As daar van die woorde is wat jou laat skuldig voel, hoor dan hierdie genadeverkondiging van God. God het ons dan nou vrygespreek deurdat ons glo. Dit kom uit Romeine 5 uit. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God deur ons Here Jesus Christus. Deur hom het ons in die geloof ook die vrye genade waarin ons nou vas staan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dit is egter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding en volharding kweek egtheid van geloof en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy in ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. 'n Mens gee tog nie sommer jou lewe prys nie, self nie vir 'n regverdig nie. Ja, tog vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog nie moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Geliefdes, hoor jy dit? Dis twee goed wat my verskriklik uitstaan terwille van ons erediens vanoggend. En dit is die ding dat Jesus vir ons gesterf het terwyl ons nog sondaars was. Nee, hy het nie gewag totdat dinge tussen my en God reg is, nee. Jesus het vir ons gesterf terwyl ons nog sondaars was. Daarmee het hy die goed reg gemaak. Die ander ding is hierdie amazing ding wat hy sê, daar's nou vrede tussen ons en God. Jy hoef nie in skuldgevoelens te leef nie. Jy hoef nie dat skuldgevoelens in die pad staan vir jou liefdesverhouding met God nie. Daar's vrede tussen jou en God. Geniet dit. En omdat daar vrede is tussen jou en God, wil ek jy vanoggend uitnooi, en ek het dit nou nog nie voorheen gedoen op 'n Zoom-diens nie, so ek hoop dit kan werk, maar ek is seker van, as julle kan sing daar waar julle sit, met julle mikrofone af, dan kan ons seker saam ons geloofsbelydenis ook doen, nee. Want as Jesus ons kom vrymaak het van die sondelas, en vrymaak het om in hierdie liefdesverhouding met God te leef, en daar's vrede tussen my en God, dan kan ek en jy met groot vrymoedigheid ons geloof bely. So ek wil vra, vat die vrymoedigheid daar waar jy sit, en deel in my, as ek en jy ons geloof in God bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria,
wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, baie dankie. Ons gaan saam lees uit die woord van die Here uit Matteus 9 uit. U kan die Bybels oopmaak by Matteus 9. Ek gaan ook vir die teks opsit. As jy die plek het, kom ons word net stil voor die Here. Here almagtige God, baie, baie dankie dat ons U naam mag aanroep. Dankie dat ons op hierdie koue oggend warm klere het om aan te trek. Dat ons op 'n manier by mekaar mag kom om die evangelie te deel, wat besonder is. Dankie dat ons selfs in hierdie tyd ook U teenwoordigheid mag beleef. Ja, Here, ons wil bid dat U deur die Heilige Gees in ons harte sal kom werk, en ja, Here, dat U ons harte ook sal oopmaak vir U woord. Kom praat met ons, Here, want U kinders luister. Amen. Okay. Vriende, ons lees van vers 35 af. Jesus het al die dorpe en klein plekkies besoek. Hy het mense in hulle sinagoges geleer, die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal gesond gemaak. Toe hy die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry, want hulle was moeg en hulpeloos, so skape wat nie 'n wagter het nie. Toe sê hy vir sy disippels, die oes is groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders te stuur. Bid dan die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders te stuur. Jesus het sy 12 disippels nader geroep, en hulle mag gegee om onrein geeste uit te dryf, en om elke soort siekte en kwaal gesond te maak. Die name van die 12 apostels was in die eerste plek Simon, wat ook Petrus genoem word, en sy broer Andreas, Jakobus seun van Zebedeus en sy broer Johannes, Filippus en Bartolomeus, Thomas en Matteus die tollenaar, Jakobus seun van Alfeus en Thaddeus, Simon die Kananeer, en Judas Iskariot wat vir Jesus verraai het. Jesus het hierdie 12 uitgestuur en die volgende opdrag aan hulle gegee. Moenie met 'n pad na die heidene nasies toe afdraai nie, en moenie in die dorp van die Samaritane ingaan nie. Gaan liewer na die verlore skape van die volk Israel toe. Gaan verkondig, die koninkryk van die hemel het naby gekom. Maak siekes gesond, wek dooies op, reinig melaatses en dryf bose geeste uit. Julle het dit verniet ontvang, gee dit ook verniet. Moenie vir goud of silwer of koper in julle beursies sorg nie. En moenie vir die pad 'n reisak aanskaf of nog 'n kledingskik of skoene of 'n stok nie. 'n Arbeider is tog geregtig op onderhoud. As jy in 'n stad of dorp kom, stel dan vas by wie jy daar kan tuis gaan en bly by hom totdat jy die reis voortsit. As jy in die huis kom, wens die mense vrede toe. As die mense se gesindheid goed is, handhaaf julle vrede wens vir die huis. Maar as hulle nie goed gesind is nie,
trek julle vredewens dan terug. As iemand julle nie ontvang en nie na julle woorde luister nie, gaan uit sy huis of uit daai dorp uit en skud die stof van julle voete af. Dit verseker ek julle, dit sal in die oordeelsdag vir die gebied Sodom en Gomorra draagliker wees as vir daardie dorp. Onthou, ek stuur julle soos skape tussen wolwe in. Wees dus versigtig soos slange en opreg soos duwe. Pas op vir die mense. Hulle sal julle aan die geregshowe uitlewer en in hulle sinagoges sal hulle julle gesel. Ook voor goewerneurs en konings sal julle gebring word ter wille van my. Dit sal julle geleentheid wees om voor hulle en voor die heidene nasies van my te getuig. Wanneer hulle julle uitlewer, moet julle nie bekommer oor hoe of wat julle moet sê nie, want op daardie oomblik sal God aan julle gee wat julle moet sê. Dan is dit nie julle wat praat nie, maar die Gees van julle Vader wat deur julle praat. Die een broer sal die ander uitlewer om doodgemaak te word, en selfs 'n pa sy kind. Kinders sal teen hulle ouers in opstand kom en hulle doodmaak. Julle sal ter wille van my naam deur almal gehaat word, maar wie tot die einde toe volhard gered word. As hulle julle in een dorp vervolg, vlug na 'n ander dorp toe. Dit verseker ek julle, julle sal sekerlik nie klaar wees met die dorpe van Israel voordat die seun van die mens kom nie. 'n Leerling is nie hoër as sy leermeester en 'n slaaf nie hoër as sy eienaar nie. 'n Leerling moet tevrede wees as dit met hom gaan soos met sy leermeester en 'n slaaf as dit met hom gaan soos met sy eienaar. As hulle die hoof van die huis die skeldnaam Beelzebul gegee het, sal hulle dan nie sy huisgenote met baie erger name uitskel nie. Geliefdes, ons lees tot sover. Ja, baie diep skrifgedeelte. En ja, geliefdes, Matteus 9 bring 'n hele wending in Jesus se bediening in. Tot hier het Jesus dit gedoen. Hier in Matteus 9 kom Jesus en hy dra sy werk aan sy disippels of aan die apostels oor. So van hier af kom nooi hy mense en sê, maar julle werk nou is om my werk hier op aarde voort te sit. So julle is nou deel van die bedieningsspan, julle is deel van die verlossingsplan van God met die wêreld. Julle moet my nou help om hierdie wêreld aan te spreek. En dan begin die teks met 'n baie belangrike ding. Want as jy iewers voel, maar okay, hierdie teks praat met my. Ek besef, ek het ook 'n roeping. Ek besef, God het my verlos. Ek kan nie nou net stil sit en wag tot ek eendag hemel toe gaan, nie. Ek is nou deel van God se verlossingswerk en van God se verlossingsplan vir die wêreld. Dan is daar 'n groot waarheid wat ek en jy heel eerste moet snap. In die teks lees ons dat Jesus het die mense innig jammer gekry. In die Grieks is daai 'n konstruksie en 'n sinsnede wat geweldige diep betekenis het. Dit beteken eintlik dat Jesus het na die mense gekyk en sy binneste het beweeg. Sy binneste het in beweging gekom. So erg het hierdie mense hom geraak. So vriende, dis die eerste ding wat ek en jy moet hoor. As ons in Jesus se verlossingsplan met die wêreld wil deel en wil help om dit uit te dra, dan gaan die nood van mense vir my en jou ook moet raak. Ons gaan ook na mense moet kyk en hulle innig jammer kry soos wat Jesus gedoen het. Ons gaan nie by mense en hulle seer verby kan kyk nie. Iewers gaan my en jou hart weer moet sag word. Partykeer sien ons te veel. Partykeer het ons net al te veel swaar kry beleef en te veel seer gesien. Dat as 'n beskermingsmeganisme raak hierdie goed my nie meer.
Maar hierdie teks wil vir my en jou uitdaag. Kyk maar weer. Kyk maar weer met Jesus se oë. Kyk met sagte oë. Weet jy, met oë wat huil wanneer jy ander mense se seer en se nood raak sien. Ek wil sê die heel eerste ding wat ek en jy moet doen, is net weer raak sien. Voordat ek en jy iets begin doen, voordat ons allerlei planne maak, moet ek en jy net eers weer toelaat dat ons harte geraak word. Dat my en jou hart diep, diep geraak word deur mense se nood. En daar's verskillende nood. Daar's mense wat in hierdie tyd regtig 'n diep geestelike nood het. Dis mense wat emosioneel sukkel, wat eensaam is, wat sukkel, hierdie hele ding van die lockdown vang vir hulle. Dis mense wat finansiëel baie swaar kry. Maak nie saak wat die nood is nie. Ek en jy moet geraak word daardeur. Ons harte moet weer in beweging kom. Dan stuur Jesus hierdie mense uit. En daar lees ek en jy die name. Dat hy kies gewone mense. Hy kies nie die slimste en die beste ouens om nou sy werk te doen nie. Hy kies gewone mense. Mense wat vissermanne was, wat gewone werke gehad het. So wanneer jy daar sit en jy dink, ja, maar ek hoor dat God mense kies, maar ek weet nou nie of ek waardig is nie. Dan skets die evangelie vir ons op 'n baie eerlike manier wie hierdie disippels was. Ons kry byvoorbeeld vir Petrus. Nee, Petrus wat vol bravade getuig, al sal almal in die steek laat, ek sal nie. Nee, onthou hy dit gesê. En toe die haan kraai, ek dink dit is ter wille van Petrus wat daar nie hane in die hemel is nie, om hom nie te herinner aan nie, nee. Toe die haan kraai, toe besef hy, maar hy 3 keer vir Jesus verloon. Hy het selfs gevloek en gesê, ek ken hom. Ons kry manne daar wat bekend is vir hulle so slegte humeur. Ons kry Matteus, die tollenaar. Hierdie ouens is bekend daarvoor dat hulle skelm was. Hulle het by hulle eie volksmense gesteel en hulle self daardeur verryk. Ons kry Simon, die Seloot. Dis 'n ou wat 'n militante teen die regering ou was. Nee, is 'n ou wat opstande gereël het. Dis 'n ou wat gedink het, hulle moet die Romeinse regering met alle geweld omverwerp. Aggressiewe man. Ons sien selfs Judas se naam daar, wat op die einde vir Jesus verraai het. So, sê gou weer vir my, hoekom kan jou naam nie daar staan nie? Watter sonde van jou diskwalifiseer jou, dink jy? Watter eienskap van jou diskwalifiseer jou, dink jy, dat jy nie goed genoeg is daar nie? Hierdie name van doodgewone, eenvoudige mense word daar gegee, sodat jy kan weet, jy is goed genoeg. Dis oukei. Jy is heeltemal goed genoeg. En dan stuur Jesus hulle uit. En hy maak 'n punt daarvan om te sê, dat moenie goed saamvat nie. Want julle moet afhanklik van my wees. Julle moet afhanklik wees. Ook selfs afhanklik van mense. En dan is daar 2 goed wat gaan gebeur. Die een ding is, hy sê dit so duidelik. Onthou, as hulle dit met die leermeester gedoen het, wat laat jou dink hulle gaan dit nie met jou doen nie? Ek en jy besluit baie keer, vol ywer en vol passie vir die Heilige Gees, maar ons gaan nou regtig ons lewe toewy aan die Here, en ons gaan met 'n passie leef en dit probeer uitleef. En dan gebeur daar goed. Dan sê mense goed, of mense maak ons seer, en mense kom ons te na,
En mense kan verskriklik wreed wees, veral as jy beweer om in geloof iets vir die Here te doen. En hier sê Jesus dit, as dit met julle gebeur, julle gaan in 'n huis inkom, en mense ontvang julle, en hulle ontvang dit met seën daai huis. Maar as dit nie gebeur nie, skud die stof van jou voete af, en gaan aan. Wat doen ek en jy? Ons breek ons koppe daaroor. Ons wonder en ons verval in selfondersoek en ek wonder wat het fout geloop en ek verval omtrent in 'n depressie van hoe het dit nou gebeur dat hierdie mense my so lelik met my was en ek het net probeer goed doen. En ons ooranaliseer dit en ons bly vir maande in ons koppe daar. Wat sê Jesus? Hey, beweeg aan. Skud die stof van jou voete af. Beweeg aan. Gaan na 'n ander dorp toe. Gaan na 'n ander huis toe. Gaan vertel vir iemand anders van my. Gaan dra die boodskap van my evangelie iewers anders uit. Terwyl ek besig was om hierdie diens voor te berei, kom ek op 'n liedjie af van Taylor Swift wat sy in 2014 geskryf het. Nou ek het die video gaan opsoek toe weer en ek het toe ek die musiekvideo sien toe dog ek is nie heeltemal gepas om in 'n erediens te speel nie, maar ek kan dit gaan soek. Hoor wat sing sy daar. Sy sê nou in die liedjie. Die liedjie se naam is Shake It Off. Sy sê haters gonna hate. Dis wat hulle gaan doen. Mense wat ingestel is op haat en met lelike harte sit, gaan dit doen. Dit is wat hulle af. Dis wat hulle doen. En dan sing die liedjie Shake It Off. En dalk moet ons dit leer. Dalk moet ek en jy ophou om alles so persoonlik op te neem. En dalk moet ons Jesus se woorde ernstig neem, dat ons sal teëspoed kry. Daar sal mense wees wat met ons gaan lelik wees. Beteken dit dat ek gaan nou ophou om God se liefde vir die hele res van die wêreld uit te dra? Want hierdie mens was met my lelik. Dis soos iemand wat my sê, nee, ek gaan nie kerk toe nie. Want in 1983, dominee sal dit glo, 1983 stap ek daar in en daai oom was so vieslik ongeskik. Sê ek, hy kan nie 1983. Ek was nog op skool toe. Ek kan nie eens onthou wie saam met my in die kerk was toe. Nee, partykeer doen ons die belaglikste goed, omdat mense met ons lelik was. Jesus sê, skud die stof van julle voete af en gaan aan. Jou roeping is groter. Dan sê hy, nou vat hierdie mense, hulle gaan julle voor die howe sleep. En dan sê hy, dis 'n geleentheid om van my te getuig. Ek wonder net oor my en jou ingesteldheid. Is alles, en ek dink hier kom ons by die hart van hierdie teks in my en jou situasie. Is alles vir my en vir jou 'n geleentheid om te getuig van Jesus en om God se wêreld en God se hoop in die wêreld in te dra. Gaan dink mooi oor dit. Is elke ding wat ek op my WhatsApp status sit, is elke ding wat ek op Facebook sit, is elke gesprek wat ek het, ook gesprekke met mense wat kwaad is vir die situasie, is elke gesprek 'n geleentheid om te getuig. Want dit is wat Jesus sê, dat ek en jy sal so ingestel wees op die Heilige Gees, dat elke gesprek, of ek nou met my telle praat terwyl ons besig is om in hierdie koue oggend te hardloop, of ek saam met mense langs 'n vuur staan, of ek ouens bel, of wat ook al, is elke gesprek, is elke geleentheid, 'n geleentheid om Jesus se genade en sy liefde vir hierdie wêreld te wys en uit te leef. Ek glo absoluut in hierdie tyd, is dit dringend ons roeping. Julle, daar's baie goed in die wêreld wat verkeerd is. Daar's baie sleg in die wêreld.
Dit is nie nodig dat ek en jy dit erger maak nie. Ek en jy het 'n ander werk. Ek en jy is die draers van hoop. Ek en jy is die enigste mense, omdat ons aan Jesus behoort, wat vir 'n wêreld kan hoop gee. Die mense kyk in hierdie tyd na gelowiges met afwagting. Ons dink mense wat nie in die kerk behoort nie, is so verskriklik negatief oor die kerk. Dis nie die waarheid nie. Dis regtig nie die waarheid nie. Oor die algemeen is daar selfs by nie kerkmense, selfs by nie gelowiges, 'n verbasende positiewe gesindheid teenoor die kerk. En ek sê vir hulle sit met afwagting en hou vir my en vir jou dop. Nie noodwendig altyd ook om te oordeel nie. Hulle sit met 'n afwagting en hou ons dop, om uiteindelik diep in hulle binneste soek hulle die hoop. Wil hulle graag die hoop raak sien. Want hulle weet dat hulle dit nodig. En ek en jy moet dit vir 'n wêreld bring. 'n Wêreld wat dringend hierdie hoop en hierdie liefde van Jesus nodig het. Mag ons deur sy Gees gelei word om dit ook reg te kry. Geliefdes, kom ons maak die oë toe, dan bid ons saam. Ek is net 'n vonkie lig. Maak my 'n vuur, Here. Ek is net 'n snaar. Maak my 'n ramkie. Ek is net 'n druppel, Here. Maak my 'n fontein. Ek is net 'n molshoop. Maak my 'n berg. Ek is net 'n veertjie. Maak my 'n vlerk. Ek is net 'n bedelaar, Here. U maak my 'n koning se kind. Amen. Geliefdes, dis 'n mooi gebed wat uit Nigeria uitkom. Ek wil ook sommer vra, ek het vanoggend 'n boodskap van Anton gekry dat Tannie Magriet Beer is deur die nag oorlede. Dat ons ook maar net aan haar en haar familie ook dink asseblief. Kom ons bid ook maar vir hulle. Okay. Ons slotlied. Ek gaan vir ons 'n slotlied speel. Sien die lam op die troon, die dag van die bruid, die dag van die bruidegom. Die hemel is die Heer en sy glans is soos kristal. Hy is die heilige van God en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag. En aan U is die eer en die lof van U regeer. U regeer. Miljoene in gereedheid staan die engele om sy troon, verbuister in sy sieraad,
en die wilde van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die water stry sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof van U regeer. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof van U regeer. U regeer in ons harte, U regeer oor die heelal, U regeer in ons lewens, U regeer bo wat daar is mag in sy woord, soos die water stry sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof van U regeer. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof van U regeer. En aan U is die mag, en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer, en die lof van U regeer. Dankie vriende, ek wil net gou kyk. Ek kyk maar altyd net na die boodskapies. Daar's 'n vraag oor 'n kopie van die gebed. Baie mense vra vir my oor die gebede. Daar's 'n ongelooflike mooi boek. So ek wil dit gou vir u wys. Ek kan nie mooi sien. Hou dit nou reg? Ja, ek hou dit reg om, nee. Dit is 'n ongelooflike mooi gebedeboek. Dis 'n boek wat saamgestel is deur Stefan Joubert en dis 'n boek wat ek gebruik vir die gebede en as jy dit vra, die enigste manier hoe ek dit vir jou gestuur kan kry, is dat ek 'n foto van die gebed neem en dit dan vir u kan WhatsApp. Maar u is baie welkom. Baie mense het my al gevra oor baie van die gebede en ek probeer dit dan so stuur. Ek tik te stadig. Dit gaan my heel dag vat om te tik as ek dit moet uittik. So ek vra om verskoning daarvoor. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan leef regtig in sy liefde en in sy hoop en in sy genade, dat jy dit ook vir 'n wêreld kan uitleef. Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, sal met elkeen van u wees. Amen. Nou wil ek gou vra dat almal weer hulle kameras aansit, en ek wil spesifiek die huise hê waar daar kinders in is, dat ons daarom die kinders daarom kan sien. Maar Sant, sê net vir my wat so koud daar by julle ook is. Maar hy sê ja, want hier, dit is vrek koud hier. Anton, het jou internet daarom nou ontvries, broer? Wat sê? Kom ons kyk. Hallo. Tel jy nou, nou is ek van Stadens weg, die beelde skuif op my ding rond.
op my rekenaar bedoel ek rond. So kom weer van 'n punt af. Hier sit by Philip hulle. My kinders, julle lyk ijskoud. Kry julle ook? Sê julle gou eers daarso. De Marien, skou, kry julle ook koud? Ja, oom kry vrek koud. En die van Stadens, ek tog gaan honde in die agtergrond wees. Ja, okay. En waar is die ander kinders? Marinay, waar is jou kinders nou weer? Hulle was net nou hier as die kamera weg. Daar sy. Ek dog hier op pad om 'n danspas te doen en Jaco, is jy nou gesond al? Ja, Hey, dis wonderlike nuus Jaco, ons is al bekommerd gewees met jou. Okay, dan het ek hier by die Zietsmans, waar is hulle nou heen geskuif? Hier's julle. Haas hy, waai vir my skat. Hallo Dominee, môre. Ag sy, hoe oud? Ja, Ja, ag, moeder, julle, dis special. Okay, en Reino, waar is jou kinders? Hoekom het julle video af? Help vir my, en daar is die van Sails, waar gaan daar uit Durban uit, kry julle kry seker nie so koud soos ons, nee. Nee, dis ons lekker warm daar. Ek praat nie eers daaroor nie. Okay. Het ons nog kinders? Help my gou kyk, julle, mis ek nog kinders? Die video's is af verder, nee. Daar sy. Julle, mag julle 'n ongelooflike mooi dag hê. Ek hoop julle begin iewers deur die dag daarom bietjie ontdooi. Mooi dag vir julle. Goed gaan.